1891, pelgrimsrus, toe byboere. Ons bedankt vir Jaco vir die liedjie wat hy gaan sing. En ek gee dit oor na Winter toe. Die Ossewa, beskryf deur Jan F.E. Silje. Ons stap aan deur die stowwe, geduldig, gedienstig, gedoeie. Die heelke al drukkend al skowwe, hulle dra dit getroos en tevree. Het stille al stuivend en stampend, kom stadig die wa agterna. Die doggerooi stowwe al dampend, tersy op die buitjie gedra. Die middagson brand op die koppe, gebuk in hulle berende krag. Hulle swaai heen en weer in die stroppe, ver is die tog van die dag. Dit kraak deur die brekende brokke, die opdraand is ver en is swaar. Die knas en die knakkende knokke, maar hulle beer en die vrag bring al daar. Uit die blauw van onze hemel, uit die diepte van ons ziel, voor ons eeuwige gebergte, waar die kranse antwoord giet, die ons ver verlate vlakte, met die kreun van onze dag. Ruis die stem van ons geliefde, van ons land Zuid-Afrika. Ons sal antwoord op jou roepstem, ons sal offer wat jy vraag. Ons sal lewe, ons sal sterwe, ons vir jou Zuid-Afrika. En die murg van ons gebiente, in ons harte en siel en gees, en ons roem op ons verlede, en ons hoop op wat sal wees, en ons wil en werk en wandel, van ons wieg tot aan ons graf, deel geen ander land ons liefde, trek geen ander trouw ons af. Vaderland, ons sal die adel van jou naam met ere dra. Waarin trouw as Afrikaners, kinders van Zuid-Afrika. En die zongloed van ons zomer, en ons winternachtse kou, en die lente van ons liefde, en die landver van ons rouw, by die klink van huweliksklokkies, by die kleidklap op die kus, streel jou stem ons nooit verniet nie, weet jy waar jou kinders is, op jou roep sê ons nooit nie, sê ons altyd ja, om te lewe, om te sterwe, ja ons kom Zuid-Afrika. Op die almag vas vertrouwend, het ons vadere gebouw. Schenk oor ons die kracht, o Heere, om te handhaaf en te bouw, dat die erwe van ons vaders vir ons kinders erwe bly. Knechte van die Allerhoogste, teen die hele wêreld vry. Soos ons vadere vertrouw het, leer op
moes lang afstande sonder gebaande paaie getrotseer word. Waar 'n pad gebaan moes word, loop die touleier voor. Langs die osse loop die drywer met die lang sweep aan 'n stok, waarmee die osse kan raps as hulle nie mooi trek nie. Gewoonlik het die sweep net oor hulle gewaai. Tydens die groot trek in die 1830s is daar tussen 2000 en 3000 van hierdie waans gebruik. Daar was nog ook die Dorsland trek vanaf 1874 na die verre gebiede soos Angola, Damaraland en Rehoboth. Met die aanvang van die groot trek het die boere groot beeskudders beskik en het die trek os tot sy volle historiese reg gekom. Dit was hoofsaaklik Afrikanerbeeste of die swart Drakensberger beeste waaraan die boere voorkeur gegee het om die waans mee te trek, selfs vriesbeeste. Die waans het gedien as voertuig, woning, skuiling, sieke en kramkamer, vesting, plek van boekenvat en aanbidding. Ons sê baie dankie aan Pieter Breitenbach van Ottosdal wat die osse vir ons geleen het vir hierdie vertoning. Terwyl hy nog in die rondte loop, kom ons gee vir hulle lekker aan 'n klap.